dat. En dis lekker om weer te kan gesels met Leonie van Rensburg van graffitiboeke.co.za en ons het 4 lekker boeke hier. Leonie, baie welkom. Baie dankie, goeiemôre. Ons gesels eerstens oor 2 pragtige visuele boeke, die fotoboeke, en die eerste een daarvan is die nostalgiese Pretoria, 'n fotoreis deur Friedel Hansen. Ja, ek gaan hulle sommer al twee gesels, gelijk oor hulle gesels. Die eerste een is die Pretoria, 'n nostalgiese fotoreis, en die tweede een is die indrukke van die oorlog, 1899 tot 1902. Sjoe. En soos jy gesê het, al twee is saamgestel deur Friedel Hansen en ook self uitgegee deur hom. En hierdie boeke is elkeen op sy eie argief in die kleine vol merkwaardige foto's. Die Pretoria boek dek die tydperk van ongeveer 1860 tot 1950 en daar is so wat 470 swart en wit foto's in die boek en dit gee 'n omvattende blik op die geskiedenis van Pretoria. Hierdie boek is nie 'n geskiedenis van die Anglo-Boereoorlog nie, maar 'n versameling foto's wat deur daardie 3 jaar opgeneem is en saamgevat is in die boek. En daar is ongeveer 500 foto's in hierdie boek. So is regtig as jy belangstel in geskiedenis, is dit die boek vir jou. Kyk, gewoonlik is die boeke net op die TV, maar toe ek net sien van hierdie Pretoria boek, want ek het vir ons luisteraars so duidelik, want ons is hier in Pretoria. Ja. Dit dink hulle moet vir hom almal gaan koop. So ek wil net motiveer en dan kan jy aangaan. Dit behoort 'n baie nostalgiese boek te wees. Ja, en interessant, die Pretoria boek se teks is in Afrikaans en Engels, so jy hoef net die een ek boek sien te koop. Nou, ja. Ja, en die Anglo-Boereoorlog ook natuurlik. Ek weet daar is soms sulke boeke uit, maar dis elke keer 'n stukkie skatkis om. Daar's wonderlike foto's wat nog nooit voorheen gepubliseer is, ja, so dis. Regtig die moeite werd om daarna te kyk. Dan laas jaar het ons die vertoning gesien by Aardklop Weerklink van 'n Wanklank van Pieter Dirk Uys. Hy skryf baie eerlik, soos Jornuis sê, en ek dink hierdie gaan ook 'n groot treffer wees, ne? Ja, ek dink so sy bekendstelling is ek dink volgende week hier in Pretoria. En soos jy sê, die titel van die boek is Weerklink van 'n Wanklank. Dis sy memoirs van toe en nou. Nou hierdie is Pieter Dirk Uys sonder grimering, sonder vals wimpers, sonder hoekskoene. En met meer as 7000 optredes op sy kerfstok het hy nou al volksbesit geword. Maar hierdie is 'n skreeusnaakse roerende memoirs wat die mens agter hierdie ikoon tevoorskyn bring. En hy vertel vir ons en ons leer ken sy moeilike musikaal gedrewe pa, sy briljante geheimsinnige ma, sy suster wat hierdie pianis wonderkind was, en Sunny Abader, Pietertjie se Kaapse vlakte ma. Dan vertel hy ook van sy Parel se ouma wat hom geneem het om by die verwoerds te gaan kuier. Sy ander ouma, sy Duitse ouma en haar onverbeterlike stroedel wat sy gemaak het, sy vriendskap met Sophia Loren, en dan die geboorte van Evita Besuitnout, en die wonderlike vreugdes en die hartseer agter hierdie merkwaardige lewe. Ja, dit dink ek is nogal se moet lees vir enige Suid-Afrikaner. En dan net 'n lekker tipiese Dion Meyer riller en dit is Prooi. Ja, dis een van daai boeke wat ons lank voorwag en die oomblik wanneer hy op die rakke is, dan gryp almal om hardloop weg lees hom. So ek wil nie te veel oor Prooi sê nie, want wat meer kan 'n mens sê oor Dion Meyer? Ons gee volgende week 3 getekende eksemplare van hierdie weg, so die luisteraars en kykers moet inskakel volgende week weer. Nou hierdie boek, Dion Meyer se Prooi uitgegee deur Tafelberg, dit handel oor kaptein Griesel en Cupido wat hierdie dossier kry wat hulle glad nie wil hê nie, want dit gaan die dossier handel oor 'n man, 'n lijk van 'n polisman wat hulle gekry het langs die spoor by 3 susters. Maar hierdie saak is koud, in feite is ijskoud, so hulle hou nie van koue sake nie. En dan is dit boonop opgeneek deur die plaaslike Suid-Afrikaanse polisiediens en nou word dit vir die valke gegee. En 2 passasiers op hierdie luxe trein waar hy Johnson Clark blyklik gespring het, is spoke, want hulle bestaan glad nie. En dan is daar die arrogante beamptes by die BBP beskermingseenheid wat lieg soos tandetrekkers en die druk van bo af is om hierdie lyk 'n selfmoord te noem. Maar dit lyk meer al hoe meer asof hierdie nou oor landsgrense strek en dan kom die groot S-woord na vore, staatskaping. En gaan Benny dit alles oorleef om uiteindelik vir Alexa Barnard te vra om te trou? So Dion Meyer op sy bedste. Weereens 'n bewys dat die theater en die leestof wat ons kry in boeke 'n spieelbeeld is van die werklikheid, nê? Maar baie gebaseer op die goed wat ons werklik ervaar hier in Suid-Afrika. En dan soos jy gesê het, volgende week gee ons 3 getekende eksemplare weg, so hulle het 'n draai gaan maak daar in Loxton. Dion Meyer het dit geteken. So bly ingeskakel. En dan vandag het ons dan ook losprys wat ons weggee deur Martin Steyn. So onthou SMS boek en jou naam na 49905 tot net voor 8 kans
om die prijs los te slaan. Baie dankie, Leonie. Groot plezier. Gaan maak sommer nou 'n draai op graffitiboeke.co.za.